Ruben Lamprecht wat saam met prinses Charlene van Monaco bietjie skouers geskuur het. Hy het haar of sy het hom uitgenooi om deel te neem aan sy het 'n Prinses Charlene Foundation. En sy bied 'n golftoernooi elke jaar aan en dan nooi sy nou wat is glanspersoonlikhede waarvan baie sport manne en vroue ook is. Onder andere was Brian Abana, die Springbok, voormalige Springbok daar, en daar beland Ruben wat sê hy is nie eintlik 'n golfspeler nie, maar hy het alles gegee en die geld wat deur die fonds agter hierdie golftoernooi ingesamel word, gebruik sy prinses Charlene nou vir haar stigting. En iets wat ek opgetel het, is Ruben wat gesê het hy het gesien wat haar stigting doen en hoe betrokke is hulle in Afrika en ook oral in die wêreld, en dit was actually dit wat hom aanleiding gegee het dat hy sy eie stigting ook gestig het.